Die mislukte vleisbraai. Nugget Lankoos, bakore en chopstiks. Het een saterdagmôre besluit dat hulle baie lus is om wors te braai. Die groot probleem was om hout en vleis in die hande te kry, want hulle het nie geld nie. "Toe maar," sê Nugget. "Die hout is nie 'n probleem nie. Daar's nog baie agter die motorhuis." Ons sal dit net eers moet kleiner kap en van die fyn houtjies onder die bome optel, dan kan ons 'n lekker vuur maak. Dis goed, sê die ander maats. Maar ons moet darmvleis hê om te braai. Ai, chopstik se mond water al. Want hy's altyd maar lus om te eet. Skielik se lankoos. Jy weet, my pot. Hy het 'n groot koelkamer en ek het al gesien daar hang sommer baie wors. Ja nee, dit klink na nou 'n goeie plan, sê Chopsticks. Haai ouens, sê Nugget. Maar dis mos steel. Ons kan dit nie doen nie. Ag, sê Bakore. Ek het al iewers gehoor dat as iemand anders baie van iets het en jy vat 'n bietjie daarvan, dan is dit nou nie eintlik steel nie. En dit klink vir my jou baie baie wors. Ja, sê Lankoeis. Daar hang kilometers en kilometers wors, behalwe nog vir al die ander vleis. Ag, sê Chopsticks. Dan is dit nie steil nie. As hy so baie het, sal hulle nie eers weet nie. Nou is 'n probleem. Wie sal dit gaan haal? Nakit voel nog steeds baie lekker oor die ding nie. Want hy het al baie by die sonnaskool gehoor. Hulle sê mens mag nie steel nie. Hierdie vattery kan nie reg wees nie. Maar die ander drie praat omhou om en sê: "Nee, wat? Ons sal net 'n stukkie vat. En dan gaan ons lekker braai, niemand sal eers weet nie." "Goed," sê Lankoos, "ek sal moet gaan." En nakit betoe aan om saam te gaan bak ore en chopstix met so lank die hout kap en vuur maak sodat die kole net reg sal wees as hulle met die wors kom. Toe Lanco by die huis kom, sê hy: O, tyd nugget. Ek het vergeet. My pa en ma is weg en ek dink die kookkamer se deur sal sekerlik gesluit wees. Wat gaan ons nou maak? vra nugget Kom ons gaan kyk net gou. Net dalkies is dit oop. Daar aangekom is 'n verbasing groot. Die deur van die koelkamer is effens oop. Dis net asof dit 'n bestuuring is. Dis dan vir hulle asof dit maar so moet wees. Want daar is dan nog 'n oop deur ook. Lankhoos maak die deur oop en is toe dat nugget Someraanlang vrytig gee. Ja, dis ongelooflik. Dit lyk regtig soos kilometers wors. Ag, is dit nie so nie? Dit lyk so. En daar hang ook skape, 'n vark en 'n halwe bees. So baie vleis het Nugget in sy lewe nog nooit gesien nie. Ai. Vandag sal hulle darm lekker kan braai. Hulle trek 'n lekker stuk wors daar af en Nagger druk dit sommer hier voor by sy hemp in. Lankoe breek nog 'n stuk af. Terwyl hulle so besig is, kom ou Jakob daar verby en hy sien tot sy verbasing dat die goeikamer se deur oop staan. Hy moes dit vir oggend al toegesluit het. Hy stap nader, stamp die deur toe iens lei dit ook somer. Op daardie oomblik is Nugget en Lankoeus in die pikdonkerte en besef dat niemand hulle eers kan hoor nie. Al skree hulle hoe hard. Buite stap ou Jakob dood tevrede aan, want hy het gelukkig gesien dat die koelkamer oop was. Nugget en Lankoeus staan nou in die donker en hulle begin die koue ook deeglik voel. Nugget sê O lank kos jong. Die Bybel sê jy mag nie steel nie. Nou sit ons hier en wie weet wanneer gaan iemand ons hier kry en lank kos sê: "Jong, moenie so kerm nie. Ons weet ons was verkeerd. Maar wat kan ons nou maak? Dis so pikdonker. Kom ons loop op en af want ek kry al koud." So stap hulle op en af in die koelkamer en probeer warm kry. Maar dit help nie. Toe sê Nugget: "Ek dink ek moet hierdie wors in my hemp uithaal, want dit is ook nog koud hier teen my maag." En hy haal die wors uit en Lankoe se haal ook die wors by sy hemp uit en gooi dit sommer eenkant neer, want dis nie meer van belang nie. Nou begin hulle te bewe van die koue en begin op en af spring en kyk of hulle nie 'n bietjie warmte in hulle liggame kan kry nie. Na 'n ruk Hulle styf aan mekaar vas. So vir mekaar 'n bietjie warmte te gee. Nou ek het sê lank kous. Ek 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 kout. Dis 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 is wreedelik hier. Ek beens oef, ons het nie die wors gehad wat vat nie. Intussen het bakore en chopstiks alle 'n yskelike vuur aan die gang met 'n groot hoop hout. Die vlamme skiet sommer so hoog op en kort kort sê ouk bakore: "Jong, vandag is die dag hout chopsticks." "Ou chopsticks weer, ja." En hy vryf so oor sy maag. "Vandag gaan ons lekker eet aan al die wors wat oulankoos hulle gaan bring." Later is die vlamme al laag en die hout is nog net koue wat helder gloei glo glo en nou begin hulle bekommerd raak bakore sê waar is lankos en nugget hoekom kom hulle nie het kan ons nie weet dat die twee met die wors verdwyn het nie nee sê bakore dis ons pelle daai hulle sal nooit so iets doen nie maar ek kan dit nie verstaan nie hulle moes al lank al hier gewees het Is jy so ver nie, sê chopstiks dan weer. Nog steeds wag hulle. Die konne lyk al na as en nou begin hulle regtig benoud raak. Bakhore en chopstiks besluit hulle moet darm nou gaan kyk waar hulle twee vriende bly. Hulle spring daar weg en draf na die plek waar Lankose ouers bly. Toe hulle by die hek instap, sit ou Jakob daar. Hy is besig om die onkruit uit te trek. Hulle groet hom en hy wil toe weet of hulle iemand soek. Ja, vir Lankoeus en Nugget. O nee, sê hy. Hulle was nie hier nie. Intussen is Lankoeus en Nugget nog in die koelkamer. Dit word al kouer. Hulle klou aan mekaar en hulle tande klap op mekaar. Nou is dit Lankoeus wat vra: Wat kan ons maak? Nugget sê: Ek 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 dink ons moet moet bid. Lankoe sê: Dit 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 dis 'n goeie goeie plan. Nugget bid toe terwyl hy aan Lankoe vasklou dat die Here tog die koelkamer op een of ander manier vir hulle sal oopmaak want is nou nie meer baie lank nie dan is hulle dood van die koue. Buitekant is Bakore en Chopsticks vreeslik terleergestap dat Jakob nie hulle 2 maats gesien het nie. Net toe hulle omdraai om weg te stap, vra ou Jakob: "Maar hoekom vra jy hulle waar is hulle dan?" "Nee, ons is daaronder en ons het vuur gemaak." "Vuur Vier vir wat?" vra hy. Hulle weet toe dat hulle hulle vas gepraat het. Nee nee, ons het sommer net vuur gemaak. Maar Ou Jakob wat al lank in die land is, vra: Waarvoor het julle die vuur gemaak? Julle kom maar vir Ou Jakob sê. Ons wou wors braai. Ja, ons ons en waar sou julle die wors gekry het? Nee, sê chopsies, ons sou sommer 'n bietjie gekoop het. Ou Jakob sien sommer dat hulle lieg. Weer vra ou Jakob: "Waar sou julle die wors gekry?" "Nee," sê bakore, "hulle sou hier by die koelkamer kom kry het." Koelkamer. En skielik draai hy kort om. Sy oë groot so spierings in sy hart loop vir al wat hy werd is. Die twee maats het gladjie verstaan wat nou oor ou Jakob se lewer geloop het nie. Die twee wil kyk waar hy so skielik in hardloop. Hy storm sy kamer binne en storm weer daaruit met 'n bos sleutels in sy hand reg hy koekkamer toe. Nak het net klaar gebid en gevra: "Here, asseblief, maak vir ons die deur oop." Skielik sluit ou Jakob die deur oop en sê: "Ek het geweet julle is hier. Dú die ander twee praat van die wors het 'n konthou van die deer wat vanoggend oopgestaan het. O, die blydskap. Hulle tuimel sommer met verkleinde lywe uit die koelkamer asof hulle nuwe krag kry. Die wors laat hulle net daar lê, want hulle is nie eers meer lus daarvoor nie. Die lekkerste is dat hulle weer vry kan wees. Maats, wanneer jy ou duiwel vir jou in 'n hoek het, En die ou duiwel met jou wil maak soos wat hy wil kan jy net bid en sê Here maak oop en verlos my en wat doen Jesus hy verlos ons wat 'n wonderlike Here Jesus dien ons nie fluit fluit my storie is uit